Goeiemôre en baie welkom hier by ons in die NG gemeente Montana. Mag elkeen van u ook vanoggend die Here se seën beleef. Daar waar jy is, voor jou rekenaar, met jou selfoon in die hand of dalk voor die televisieskerm. Met alles binne in my wil ek u loof. Uit die diepte van my hart, u naam verhoog. Saam met engele wil ek sing, u regeer. In my hart en in my lewe, elke uur, u is my alles wat ek nodig het. U is my Vader, u is heilig, u is my hoop, u is my vrede. Ek is veilig in u Vaderhande, keer op keer. U leef hier binne in my, u naam wil ek bely. Koning Jesus, ek wil altyd by u wees. U is my Vader, u regeer. Die Here wil jou ook vanmôre groet en jou welkom heet met die volgende woorde: genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God onse Vader en Jesus Christus onse Here deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here onse God, baie dankie vir die geleentheid wat ons mag hê om selfs nog op hierdie spesiale en ander manier met u te mag kontak hê, voor u in u teenwoordigheid te mag wees en te kan beleef hoe dat u ons seën deur ons te kom aanraak met u liefde en u genade en u omgee. Here, dit is amper die einde van die jaar. Daar is nog soveel dinge wat ons wou doen. Daar is soveel dinge wat agter ons lê en 'n klomp drome wat voor ons lê. Mag u ons seën met 'n besonderse gees van opgewondenheid oor wat dalk vir ons vorentoe mag wag. En seën ons, Here, met u teenwoordigheid elke dag en u voorloop in ons lewens. Ons bid dit in u naam, in naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vanoggend gesels ons 'n bietjie daaroor om lig in 'n donker wêreld te wees. Die wêreld het lig nodig en ons het sekerlik genoeg bewyse daarvan. Genoeg kere as ons hoor hoeveel dinge in die wêreld verkeerd loop, hoe baie kere mense sê dat hulle in 'n donker diepte is of dat dit vir hulle uitsigloos byna is, soos wanneer mens in die donker is en jy byna nie jou weg kan vind nie. Mense luister as jy van vreugde en geluk en mooi dinge praat. Ja, dis nie miskien elke dag op ons nuus nie of op die TV nie, maar wanneer ons met mekaar praat, mekaar vra hoe dit gaan en jy hierdie mooi dinge uithaal, dan luister ons, want dis verhale van hoop. En dit, sê die Bybel, is soos om lig te wees waar daar donkerde is. Die wêreld het regtig hierdie lig nodig. Paulus, wat hier aan die woord is in die brief aan die Filippense wat ons nou gaan lees, wil eintlik vir ons 'n bietjie kontras wys tussen die wêreld en wat hy sê dit behoort te wees. Hy sê die wêreld sê jy moet vat wat jy kan kry. Paulus sê nee, hoe meer jy gee, hoe meer seën sal jy kry. Die wêreld sê veg vir jou eie. Paulus sê jy kan myne ook kry. Die wêreld sê slaan terug. Paulus sê draai die ander wang. Die wêreld sê om te wen gaan my gelukkig maak. Paulus sê nee. Geluk is Jesus eerste in jou lewe. En kom ons lees nou Filippense 2 vers 14 tot 18. Doen alles sonder kla of teepraat. Sorg dat jy bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God, te midde van ontaarde en korrupte mense. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld, deur die woord van die lewe uit te dra. Dan sal ek op die dag van Christus se koms rede hê om trots te wees, omdat dit sal blyk dat ek my nie verniet ingespan het nie en nie verniet geswoeg het nie. Julle geloof is 'n offer in diens van God.
Selfs al word my bloed daardeur as drankoffer uitgegiet, is ek daaroor bly, ja, as ek saam met julle almal bly. Om dieselfde rede moet julle ook bly wees, ja, saam met my bly wees. En as 'n kerngedeelte dalk uit hierdie teks vers 15, tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld. Wanneer die Here Jesus vir ons lig gee, is dit asofware asof hy ons bemagtig met iets wat sê, ek het gekom, en hy het gesê, self gesê, hy is die lig vir die wêreld. Nou sê hy, en julle moet die ligdraers van hierdie lig wees. Hy bemagtig ons deur te sê, dit wat ek vir julle gegee het, moet julle ook uitdra na ander toe. Dis julle opdrag, dis julle taak. En hierdie lig moet uit jou uitstraal, want dis hoe jy dit gaan dra. Dis nie in jou hand of so dat jy kan dink, jy wil dit ergens wegsteek nie. Maar ons is maar baie in die donker. En hoekom sou ons in die donker wees? Die een groot rede is uiteraard sonde. Wat is sonde? Sonde is iets wat ek doen, wat ek kies om te doen, terwyl ek weet dat het nie binnen die wil van God is nie. In Efesiërs 5 vers 8 staan daar, vroeger was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Het is eindelijk asof hierdie gedeelte wil sê, die oomblik as jy Jesus in jou hart inneem en jy eindelijk weer gebore word, van vooraf 'n nuwe mens word, dan begin die lig binnen in jou te gloei en dit maak jou gelukkiger as wat jy ooit kon dink dat jy sou kon gewees het. In Efesiërs 5 vers 9 tot 14 staan daar, julle moet die dinge doen wat mense doen wat in die lig lewe. Julle moet goeie dinge doen, dinge wat reg is. Julle moet eerlik wees. Julle moet uitvind waarvan die Here hou en julle moet dit doen. Julle moenie die dinge doen wat die mense doen wat in die donker lewe nie. Hulle doen dinge wat nie goed is nie. Julle moet vir hulle almal sê dat hulle dinge doen wat verkeerd is. Hierdie teksgedeelte klink baie mooi. En soms is ons so ernstig daaroor dat ons graag mense wil teregwys, veral omdat die laaste gedeelte sê, julle moet vir mense sê dat wat hulle doen nie reg is nie. Maar dit maak dat ons Christene soms lyk soos mense wat net wag om met die vinger rond te loop en te wys wat verkeerd is. Terwyl hierdie teksgedeelte wat ons vandag lees, eintlik wil sê, as jy die lig is, dan steek jy mense daardeur aan. Jy raak hulle aan. Dis soos, ja, 'n lig wat skyn, trek die motte en die dinge aan, nê. Mense kom ook na 'n plek toe wat verlig is en waar dit vrolik lyk. Wat sou die eienskappe van hierdie lig wees? Lig skyn gewoonlik tensy dit ergens verhinder word. Jesus sê baie vinnig daar in een van die evangelies vir ons baie mooi, moenie 'n lig vat en dan sit jy 'n emmer behoor dit nie. Dan doof jy dit uit. Of ons sou in ons vandag sou kon sê, as jy lig afskakel, die elektrisiteit na die lig toe, dan nou eintlik verhinder afskakel, dan gaan hy nie verder kan gloei nie. Maar dit geld ook vir jou. Jy kan dit eintlik nie verhinder nie, want dis God se lig. En tog kan jy maak dat jy iets is wat 'n hindernis is dat jou lig kan skyn. Matteus 5 vers 14 tot 16 sê Jesus, julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie. Daar is die beeld. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. En dit moet vir ons sê, ons het iets om te doen. Ons het iets om te wys, ons het iets om te sê. In Filippense 2 vers 14 wat ons gelees het staan daar, doen alles sonder kla of teepraat. Dis een van die dinge wat hierdie lig kan verhinder, as ons hierdie klaakouse is, en alles in die lewe vir ons moeilik is, en ons net doodgewoon, net geen sin sien waar die geleenthede is. Ons moet die geleenthede gaan soek, anders verhinder ons hierdie lig.
ons moet hierdie lig eerder kan versterk, want dis wat die teks vir ons wil sê, in vers 15, uit die nuwe vertaling van 83 staan daar, sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God, te midde van ontaarde en korrupte mense, tree onder hulle op as ligdraers in hierdie wêreld. In die tyd waar ons nou leef, ook in ons eie land, is hierdie vers seker so van toepassing vir elkeen van ons. Daar is soveel voorbeelde waar dit wat ons nou net gelees het, sigbaar is. En as ons hierdie lig wil versterk, dan moet ons hierdie sake, hierdie dinge teewerk. Maar lig word ook graag met mekaar gedeel. As het donker is en iemand het 'n lig, dan is dit maklik en vinnig vir mense om by mekaar te kom, want die een wat die lig het, is die een wat vir ons kan sê, waar moet jy loop, waar moet jy gaan, dis die een met die plan. En Filippense 2 vers 15 sê, tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld. 'N ligdraer het 'n verantwoordelikheid. En 'n verantwoordelikheid beteken, dat jy moet uiteindelik uitstaan en mense moet lok. In 2 Petrus 1 vers 19 staan daar, en dit het vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig. Hierdie boodskap is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Julle sal goed doen as julle in sy lig bly, totdat die dag aanbreek en die môrester opkom in julle harte. Maar hierdie lig is skoon en helder. Dis eerlik, dis opreg. En opregtheid van hart is wat die Here van ons vra. Opregtheid van hart sê ek soek die Here se wil, nie my eie nie. My eie belang stoot ek op die agterkant. Want Jesus moet eerste wees. Hy is die belangrike. Daarom vra hy om 'n ligdraer te wees ook van jou opoffering. Om 'n ligdraer te wees beteken nie maar net dat ek die voorreg daarvan kan geniet nie. Ek moet ook iets daaraan doen. In vers 17, julle geloof is 'n offer in diens van God. En as 'n offer in diens van God vra dit, dat jy moeite sal doen. Dat jy twee keer sal dink voor jy praat of sê of is. Dat jy moeite sal doen met die mense om jou, wat jy aanraak en by wie jy uitkom. Paulus sê eintlik vir ons, om 'n ligdraer te wees, vra dat mense sien wat jy insit, om hierdie gloed in jou te kan dra. Die Bybel wil vir ons sê, ons moet gaan kyk na geloofshelde. Moses sou maklik kon sê, Here, ek doen nie riviere nie. Hier is 'n rivier voor my, of 'n see, ek doen dit nie. Die Here sê, nee, Moses, kom ek jou wys, so werk dit. Noag kon sê, ek doen nie arke nie. En tog het hy die ark gebou, in geloof, en mense het gesien wat hy doen. David het gesê, hier is ek, Here, al was hy baie jonk, hy kon gesê het, Here, ek doen nie reuse nie. Dit is iets wat ek glad nie voor toegerus is nie. Maar God het hom bo menslik daarvoor toegerus. Petrus kon gesê het, ek doen nie heidene nie. En hy was die een wat uitgegaan het, net soos Paulus, en met mense gepraat het, en op die ouende onderste bo gekruisig is. Maria Magdalena kon gesê het, ek doen nie voete nie, en sy het Jesus se voete gewas met haar hare. Paulus kon gesê het, ach, ek gaan nie briewe skryf nie. En sy briewe en sy reise het die wêreld verander. Jesus kon gesê het, ek doen nie kruise nie. Maar is juis vanweë sy kruis dood, dat ons die lig wat hy is, in ons kan dra, met mekaar kan deel. Kom ons wees positief. Die jaar is 'n maand na sy einde toe. Ek weet 2020 was baie de mekaar. Kom ons sluit hom af in die laaste maand as 'n besonderse tyd van die jaar en vier die lig. Amen. Here, onse God, mag U gee dat ons werklik ligdraers sal wees in 'n donker wêreld. Mag U gee dat ons binne dit wat ons het en die geleenthede wat tot ons beskikking is, ons werklik U getuies sal wees. Hier en oral. Maak ons geduldig. Gee ons 'n oor om te hoor, 'n hart om te gee en hande om te werk.
En mag ons binne dit alles, die geleenthede wat U ons gee, volledig benut en ligdraers wees in U naam. Ons bid dit in U naam ook. Die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here seën jou en hy behoed jou. Hy beskerm jou in gevaar. Hy wees vir jou 'n toevlug in benoudheid. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en wees jou genadig. Die Here verhef sy aangesig oor jou. Hy sien jou, hy hoor jou, hy gee aan jou sy vrede. Amen.